Hallo, ek is Jandré Kleinhans en welkom by Karoo Outdoor. Vandag kyk ons na die nuutste Alpex Pro wat gelaunch word by Huntex vir die eerste keer in Suid-Afrika. Hierdie is die upgrade van die Alpex 4K wat een van die topverkopers day and night scopes op die mark was. Hierdie ene beloof om vanjaar twee keer verbetering te wees teenoor die vorige ene. Wat verbeter het is op hom, hulle het vir hom 'n throw lever opgesit nou. Hy kom met 'n fokuswiel wat op die kant is, wat hulle nie meer op die voorkant het nie. Hulle het sy algoritme verbeter, so jou refresh rate is baie beter wanneer 'n mens gaan jag, wanneer jy moet rondbeweeg en observeer. Hulle het ook vir hom 'n lekker stewig battery nog steeds in. Jy kry 7 ure batterylewe met 2,5 ure batterye op jou eksterne battery. Sou dit nie genoeg wees nie, kan jy 'n powerbank aanplak op die kant en jou scope hardloop nog 'n bietjie verder. Onthou, die is 'n 4K resolusie scope vir dag en vir nag gebruik. So jy gebruik hom in die dag met 4K resolusie en in die aand kort jy dan natuurlik jou infrarooi liggie met jou bracket wat aan die kant vaskom wat jy dan nou kan skiet met 'n onsigbare lig wat jy slegs deur die scope kan sien. Hy kom met 'n ingeboude rangefinder. Hy record foto's, video's en klank en hy werk ook met 'n app, so iemand langs jou kan presies sien wat jy sien. Daai is net 'n bietjie inligting van hom. Daar is vele meer wat mens kan kry, wat 'n mens 'n bietjie wat jy op YouTube gaan kan kry en as 'n mens 'n bietjie op sy spec sheet gaan rondkyk. Hierdie ene gebruik jy op enige kaliber geweer, maar as jy wil kyk na die kleiner boetie, is dit die Alpex 4K Lite. Hy kom ook met 'n rangefinder, ballistic calculator en hy neem ook foto's, video's met klank en hy werk met 'n app. So as jy dalk wil kyk na iets vir jou kleiner kaliber en jy wil nie kyk na so groot scope nie, is die Alpex 4K Lite die beste opsie vir jou.